Hallo, ek is Hendrik Cronje. Ek speel Daniel in die opkomende film genaamd Liewe Lisa, wat 14 Februarie vrygestel word. So as jy wonder wat jy Valentynsdag moet doen, gaan kyk Liewe Lisa, of as jy nie wonder nie, gaan kyk dit miskien nog steeds. Ek seker jy sal nie spyt wees nie.